Lukas 15 vers 1 tot 10. Hier is Jesus besig om gewone mense te leer, te onderrig. Het gewone mense besig. Dan kom die Fariseërs nie. Hulle sê maar hy hou hom op met tollenaars en allerlei goed, met sondaars. En dan antwoord Jesus hulle met hierdie mooi woorde. Ek sê vir julle, net so sal daar ook in die hemel blydskap wees oor die een sondaar wat hom bekeer, eerder as die 99 mense wat reg doen en nie bekering nodig het nie. Hy vertel die gelykenis van die verlore skaap en die verlore munt. En dan sê hy daar's blydskap oor een. Elkeen van ons kan vandag dink aan iemand wat nog nie, wat nog verlore is. Kom ons bid ernstig vir daardie persoon. Kom ons vra dat as jy nie self kan nie, dat iemand anders met hulle Jesus sal deel. Kom ons pleit dat die Heilige Gees hulle sal oortuig, dat hulle Jesus sal aanneem, dat hulle sal omdraai, wegdraai van hulle ou lewe en hom sal volg, dat hulle sal bekeer. Want daaroor is daar groot blydskap in die hemel.